Graad 6, dit is julle laaste toets vir die kwartaal en dit gaan 'n klomp verskillende goed wees, so julle moet gou fokus en dan doen ons dit vinnig. So, eerste ding wat juffrou gaan vra is: weet julle wat noem ons hierdie getalle se plekwaardes, né? So ons weet die een voor die komma is ons ene, dan sit ons tiene, ons honderde en ons duisende. Dis net sowel ons het die komma weggevat en hier is ons ook getalle, dan is ons ene, tiene, honderde, duisende en so voort. Maar nou met ons komma werk ons aan die ander kant toe. Ene, tiene, honderd, duisende. So, met 'n desimale breek, né? Dis ons desimale breek. Kom ons kyk die volgende een. As ek hierdie as 'n gewone breek sal skryf, dit ken julle baie goed. Ons kyk hoeveel blokkies daar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ons weet ons 10 dele. Nou kyk ons hoeveel van die blokkies is ingekleur uit 10. 1, 2, 3, 4, 5. So ons weet dis hoe ons dit as 'n gewone breek skryf. Maar nou vra ek, skryf dit as 'n desimale breek. Eerste stapie, die triek wat juffrou gewys het, is mos ons sit hom, ons skryf ons boonste getal neer, dan kyk ons hoeveel nulle is daar onder by ons breek. Daar is net een, so ons weet ons komma skryf net een plek. 1, daar kom ons komma en onthou, ons sit 'n 0 voor die komma. Anders lyk dit snaaks, né? Nee. Volgende ene is julle gaan julle desimale breke optel of minus. Dis baie maklik. Dis soos enige som wat julle altyd doen. Jy sê 3,2 minus 2,1, né? 2 minus 1 is 1 en ons sit ons komma. 3 minus 2 is 1. So ons antwoord is 1,1. Hierso by dele sê ons plus. So ons skryf dit onder mekaar. 7 plus 3 is 10, né? Dan sit ons ons komma daar en wat bly oor? 'n 1. So dis 1,0. Kom ons kyk nou na die volgende. Nou hierso moet julle onthou. Met maal skryf ons komma agtertoe. Met deel skryf ons komma vorentoe, né? Vorentoe, en met maal skuif hy agtertoe. Want onthou met die breuke ook, ons skuif ons komma mos vorentoe, want 'n breuk beteken mos ook eintlik deel. So, eerste stapie wat ons doen, ons skryf 0,6 neer en hoeveel nulle het ons? Net 1, né? So onthou, ons skuif die komma soontoe met maal, agtertoe. Ons skuif ons komma soontoe. Daar kom ons komma en onthou, ons skryf 'n 0. Of jy hoef nie, jy kan hom ook net as 6 skryf, né? Want 6, of as jy regtig wil, kan jy vir jou sê 6,0. Die deel is maklik, jy ken hom. Skryf eers jou getal neer. Hoeveel nulle het ons? 2. So ons weet ons komma skuif 2 plekke. 1, 2, daar kom ons 0 en onthou, ag, daar kom ons komma en onthou, dan kom 'n 0. Anders lyk dit snaaks. So ons antwoord is 0,20. Hoe lekker is daai triek? Laaste of amper laaste ding. Juffrou gaan vir julle vorms gee. En hoe doen ons dit nou weer? Simmetrielyne. Ons wil sien, waar kan ons 'n lyn sit wat gaan maak dat dit perfek op mekaar pas? So ons gaan nie hierso by die pyltjie ons simmetrielyn sit nie, want as ons hom oorvou, gaan hy nie reg pas nie. So, waar gaan ons lyn kom? Net hierso. Want as ons nou die kant gaan vou op die kant of die kant op hom, dan gaan dit perfek pas. Nou hierso is 'n triekie een. Ons kan hom so vou of ons kan hom so vou. En ons kan hom ander maniere vou, maar dis die belangrikste. Want as ons op papier vat en ons vou hom so, dan pas hy perfek. En as ons op papier vat en ons vou hom so, pas hy perfek. So hy het twee simmetrielyne op die minste, né? Dan die hartjie gaan ons hom so deel. Want as ons hom oorvou, gaan hy pas? Nee. So ons simmetrielyn kom in die middel. Want nou as ons hom oorvou, pas hy perfek. En hierso is die laaste een, maal en deel. Kom ons begin met die deel. 5 gaan in 3 in. Hy kan nie. So ons vat die maatjie langs hom saam om in te deel. 5 gaan 32 in. 5, 10, 25, 25, 30, 6 keer, né? Nou as jy wil, kan jy hierso vir jou nota maak. Jy het tot by 30 getal, so hoeveel bly oor uit die getal uit? 2. Dan skryf ons hom by die volgende getal. Krap sommer nou in die dood as jy klaar is, dan weet jy jy is klaar met hom. 5 gaan in 26 in, 5, 10, 15, 20, 25. 5 keer, skryf neer jy tot by 25 getal. Nou hoeveel bly daar oor? 1. So, res 1. En daar's ons antwoord. 5 kan in 326 ingaan, 65 keer, en daar bly 1 oor. Maar, kom ons gaan doen hom gou. Ons begin ons altyd by hierdie getal. 2 maal 3 is 6. 2 maal 3 is 6. 2 maal 2 is 4. Nou om te wys dat ons met die volgende nommertjie begin, die enetjie. Oeh, ekskuus, so gewees. Okay. Om te wys ons begin met die enetjie, sit ons 'n 0. Want ons is klaar met 2. Krap hom ook so dood. Ons is klaar met hom gemaal, so ons maal nou met 3. En ons sit 'n 0 daar om te wys 2 beteken niks meer nie. Ons begin met 3. 3 maal 3 is 9. 3 maal 3 is 9 en 3 maal 2 is 6. En ons laaste stapie is ons pluste. So, dis 6, 9 plus 6 is 15. Onthou, ons dra dit oor. 9 plus 4 is 13, plus ons 1 gee vir ons 14. Ons dra hom weer oor. En by ons laaste getal, 6 plus 1 is 7. Nee? En dis al wat julle moet weet. En onthou net met hierdie somme, jy dra altyd jou tiene oor, tensy jy by jou laaste nommer kom, dan skryf jy hom daar. Of as jy hierso ook by jou laaste nommer kom wat jy gemaak het, skryf jy hom vol uit, anders dra ons net die hele tyd oor. En dan sê, daar is julle hersiening vir julle laaste toets.